is een chomp waard vandaag? Ek weet glad nie. R5. Ok. So, jy koop een R5 chomp by my. R5 chomp by my. Jy gee jou R5, ek gee dit vir jou, wie is dit vir een chomp? Weet nie een chomp gehad nie. Ok. So, jy skuld my R5, nie? Jy koop het by my. Kijk, ek wil hierdie vastmaak in jou vandag. Jy betaal een prijs daarvoor. Het ek die reg om die chomp terug te vat by jou? Hoe kon doen ons dit met die Here? Hy het een prijs vir jou depressie betaal. Wie denk jy is jy om het terug te vat? Hy het een prijs vir jou siekte betaal. Kijk, jy het geen reg om het terug te vat nie. Hy het al betaal daarvoor. Mag dit die houding wees wat jy inneem hierdie jaar vir elke iets wat die Here voor vir jou klaar die prijs betaal het in die woord. Mag jy geensins die reg om weer aan te raak nie.